Sankwasa Sankwasa en Wyko Nekundi wat tydens hulle eerste 100 jaar in hulle amp glo baie goed skoon gemaak het. Ek sou saamstem dat hulle die meeste geraas maak oor hierdie afgelope paar maande. En miskien is dit in die politisie gelyk aan goeie werk doen. Ek is nie so seker daarvan nie. Maar daar is ander ministers wat nog nie hier genoem word nie, wat ek voel bietjie beter doen. Maar Kan dis ek my maar 'n opinie. naam noem? Noem maar. Ek voel en hier is my persoonlike mening. Ek voel ons minister van onderwys, Sanet Steenkamp, en ons adjunkminister van onderwys, sport, onderwys, jeug, sport, kuns en kultuur, Dino Ballotti. Ek dink hulle twee is fisies op die grond. Ek dink hulle besoek skole tydens daai Okahandja kwessie met die drie meisies. Daai volgende maandag toe's hulle in Okahandja, daai naweek al, toe's Dino Ballotti in die familie se huise en hy het saam met hulle gehuil. So ek weet nou nie of dit die ministers is waaraan jy gedink het nie. Dit is, ja. Maar vir my het dit ongelooflik baie beteken.